Welkom by 'n feestelike veldfokus. Nou vanaand het ons 'n mengelmoes van goeders wat seil, byt en steek. En ons eerste inskrywing is een van die groot vyf wat 'n luislang aanvat. Anton Campbell Harris was in die Kruger Wildtuin en besig om die latest sightings se Kruger webwerf te volg, toe hy sien iemand het iets gesien naby hom. Nou blykbaar het hy die luiperd in die boom net gemis, maar toe sien hy 'n luislang uit die water seil. Eens was blits, was die luiperd terug en het die massiewe luislang aangeval. Luislange is mal daaroor om in water te jag of hul temperatuur te reguleer en hierdie een moes maar liewer daarin gebly het. Die luiperd is nou maar eenmaal 'n opportunistiese jagter en sal lekker smil aan die luislang. Nou gewoonlik sal hy sommer vinnig daarmee klaar speel, maar hierdie een is besonder groot wat maak dat hy sukkel om hom in 'n doodsgreep buit te kry. Maar na 'n bietjie gespook het die slang ontsnap en was terug in die water. Die luiperd het so ruk gewag om te sien of die slang dalk sal terugkom, maar die het geweet wat goed is vir hom. Ons bly by groot slange. Suzette Gerber was op 'n rustige rit op 'n plaas naby Watervals rivier, toe sy afkom op twee swart mambas wat beklei. Met swart mambas, wat die grootste en vinnigste giftige slang in Suid-Afrika is, moes dit nogal 'n intimiderende gesig gewees het. Swart mambas paar in die lente, enige tyd van September en mannetjies sal mekaar daar in die stryd aansy vir die reg tot 'n wyfie. Maar hierdie fotos is egter in April geneem, wat nie hulle paar seisoen is nie, maar die mannetjies is baie aggressief en territoriaal en dit blyk dus as dit hier meer oor gebied gaan. Hulle sal om mekaar krul en probeer mekaar se koppe teen die grond vaspen of mekaar selfs wurg. Ons kan duidelik hulle vermoë om tot 'n derde van hulle lywe van die grond af te lig sien, wat help om 'n goeie aanvalshoek te kry. Bokkie Jung het die video van hierdie perde by wat besig is om die spens vir haar kleintjies vol te maak ingestuur. Baie soort perde by hulle sal larwes van ander spesies as ook vye en sprinkane gebruik vir hulle kleintjies om op te teer. Nou ons het so 'n paar weke gelede 'n perde by gesien wat haar eiers op 'n larwe gelê het. Maar hierdie een het 'n ander strategie. Die perde by wyfie grawe 'n gat met haar baie spesiaal aangepaste voorvoetwortels en lê haar eiers daarin. Om die klein perdebytjies te voer, stoor sy hierdie verlamde larwe daarin. Sy sal die larwe erns kry en dit verlam met 'n steek en dan na die gat dra vir die kleintjies om aan te eet. Sy begrawe hom en maak die gat toe met grond. En dan kan die kleintjies maar uitbroei met vars kos op die tafel om hulle welkom te eet. Laastens kyk ons na 'n vreemdkleurige seekoei. Eugene Basson het hierdie vaal pink dier se kop sien uitsteek in 'n watergat naby Malelane in die Kruger Wildtuin en Francisca Lamprecht het op ander geleenthede die hele gedierte gesien. Ons het al baie fotos van wit, rooi bokke en rooi jakkalse gesien, asook voëls met kleurafwykings en dis dieselfde twee defekte wat hierdie seekoei pink maak: leukisme en albinisme. Leukistiese en albino diere funksioneer dieselfde as enige ander lid van hul spesie, maar hulle het egter 'n agterstand. Eugene wil weet of die gebrek in die kleur die seekoei meer vatbaar vir sonbrand sal maak. Omdat seekoeie al klaar baie sensitiewe velle het, is dit baie moontlik die geval, maar hulle beskik ook oor ultraviolet sonweermiddels wat hulle in 'n rooi sweet uitdrup wanneer dit baie warm is. Die groot probleem met die ligte velkleur is dat die dier uitstaan. Seekoeie vreet in die nag en hul donker velle hou hulle versteek van leeu's. 'n Bleek seekoe sal verseker makliker gesien kan word, maar tog is 'n volgroeide seekoe nie in te veel gevaar van leeu's nie. Nou ja, dis al persente wat ek vanaand vir jou het in Veldfokus, maar hou aan om baie inskrywings te stuur na info@5050.co.za of posbus 417 Lyndhurst 2106.